Kom ons vragen dat die Heere die skrif vir ons oopbreek vanmorgen. Kom ons bid saam. Heere, waar ons nou uit die skrif uit gaan lees en die prediking gaan volg, bid ons met oprechte hart, Heere, dat U die een sal wees wat aan die woord kom, en ons vraag dat die Heilige Gees met ons sal werk, Heere, waar ons een baie diep thema het wat ons vanmorgen bespreek oor ware geluk en wat het waarlik beteken om afhankelijk van U te wees. En soos die Grieks sê, om arm van geest te wees. Bid ons, Heere, dat U ons insig sal gee, bid ons dat U vir ons sal bystaan, ook wanneer ons die eredienst verlaat, dat die beginsels en die karakter wat hiervan gepraat word, deel sal word van ons leven. Dank dat ons ook vanmorgen kan getuig teenoor mekaar, dat ons allemaal dit in gemeen het. Mag jy kom en kom spreek, Heere, en ons as die dienaars luister. Amen. Gemeente, soos jy weet, is ons bezig met een reeks oor die saligsprekinge, en het is my interessant, en ek wil net ter inleiding vir jy sê, baie kort, dat wat vir my opvallend is van hierdie saligsprekinge, is dat as jy dit letterlijk gaan vertaal vanuit die Grieks uit, ons noem het nou geseend is die, dan staan nou eindelijk in plat Afrikaans, gelukkig is die. Gelukkig is die, en dan wat ook al daarop volg. Met ander woorde, is hierdie saligsprekinge open, waar die Heer Jesus Christus met my en met jou kom praat, oor wat het beteken om werkelijk gelukkig te wees. Wat het beteken om ware geluk te hê. En is my interessante concept, want baie keer wanneer ons naar die Bijbel toe kom, is die Bijbel nie noodwendig een boek wat ons sal koppel aan geluk nie. Dit is nie noodwendig een boek wat ons sal kom en sê, dit is een boek wat spreek oor vreugde en oor waar ek geluk kan vind nie. Want as ons baie keer naar die Bijbel toe kom, is mense se perceptie en ervaring en belevenis, dat die Bijbel is een baie swaar boek. Die Bijbel praat oor opoffering, die Bijbel praat oor verlies, die Bijbel praat oor die mens, en nie noodwendig die mens in een positieve lig nie, maar die mens as gebroken en sondig in hulle wese. Dit is nie altijd vir ons lekker nie, en soms vermy ons dan die woord, want dit is vir ons moeilik. En daarom wil ek, julle moet vanmorgen hoor, waar ons vanmorgen praat, is juist hier die beginsel van ware geluk. Dit is waar hier die bergrede gaan. So kom ons lees al, Matteus 5 van vers 1 tot 12. Vers 1 sê, toe Jesus die menigte mense sien, het hy teen die berg opgegaan, en nadat hy gaan sit het, het sy disciples na hom toe gekom, en hy het hulle geleer en gesê, geseend is die wat weet hoe afhankelijk hulle van God is, want aan hulle behoor die koninkryk van die hemel. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseend is die sagmoedig is, want hulle sal die nuwe aarde ontvang, en geseend is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseend is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseend is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoor die koninkryk van die hemel. Geseend is julle, wanneer die mense julle terwille van my beledig en vervolg en valslik al wat sleg is van julle sê. Wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. Nou, ons staan vanmorgen stil by spesifiek twee woorde, arm van gees en treur. En ek wil net inleidend vir julle so paar goed deel oor wat mense oor die Bijbel skryf. Maar voordat ons dit doen, wil ek julle net terugvat na waar ons verlede week was en waar ons eindelijk vir mekaar gesê het dat hierdie saligsprekinge daag my en jou godsbeeld uit. Hierdie saligsprekinge konfronteer ons in ons diepste wese met die prent wat ons het oor wie God is wat ons aanbid. En ons het gepraat oor seën en ons het gesê seëning van God is baie keer in ons context aards en natuur. Dit is baie keer besittinge, dit is baie keer goeie gezondheid, dit is baie keer verhooging. Ons omstandighede wat verander. En aan dit koppel ons seën. Ek weet hoeveel keer het julle al op Instagram of op Facebook of so aan gesien dat mense nuwe voertuig kry, of in my context studente wat toets deurmaak en sekere tipe goed, en dan sê hulle hashtag blessed. Nee, ons is geseend deur die Here. En die doel van hierdie reeks is nie om te sê dat daar nie seën is in 'n aardse sin nie, maar is om te sê dat die hart van ware geluk nie te vinde is in aardse besittings nie. Want ons het ook vir mekaar gesê, die godsbeeld wat ons genereer,
En wat uit die Oude Testament uit baie keer voorgehou word, is as jy soet is, dan wil jy doen wat die Here vir jou sê, dan gaan die Here jou seën. En as jy stout is, dan gaan hy jou straf. En ons het vir mekaar 'n prentjie gegee, wat ek dink nogal toepasselik is, vir die tyd waarin ons is, dat vir baie mense is hulle godsbeeld Kersvader. En hy hou notiele, nee, hy het 'n lys van die goeies, die soetkinders, en hy het 'n lys van die stoute kinders. En as jy soet is, dan gaan hy vir jou geskenke gee onder die kersboom. Maar as jy stout is, gaan hy vir jou steenkool gee. En toe het ek die grapje gemaakt om te sê, hopelijk kan ons het vir Eskom borg, en dan het ons nie load shedding nie, of ons kan vir hulle afdakkie bou, want gewoonlik is die steenkool ons nou nat, en dan kan hulle dit nie brand nie. Maar hierin is 'n diep waarheid, dat God is nie Kersvader nie. God handel nie, en dit is wat die Nuwe Testament vir my en vir jou leer, handel nie met ons volgens ons sonde nie. Wanneer ons in Christus wedergebore word, dan handel die Here met ons uit genade. Hy sien my en jou letterlik asof ons sy eie seun is, wat perfek is, wat volmaak gelewe het, wat sonder sonde was. Hy sien ons in dieselfde lig. So ons moet versigtig wees om 'n eenvoudige formuletjie te wil gaan uitwerk, om te sê, as ons binne in God se wil leef, dan is dit 'n is gelyk aan seën hier op aarde. Want ons weet goed en wel, almal van ons in hierdie kerkgebou weet, het het al aan ons lyf gevoel, dat het is nie hoe die lewe werk nie. Dat ten spuite van my geloof in die Here Jesus Christus, en ten spuite van my verhouding en toewyding aan God, word ek nog steeds met trauma geconfronteer. Die feit dat ek 'n gelowige is, beteken nie ek is vrygespreek daarvan nie. En dit veroorsaak spanning. Dit maak dat ons worstel met bepaalde teologiese beginsels, en het is goed en reg dat ons worstel daarmee. Want daarin lê groei. En ek wil graag hê as 'n gemeente moet ons groei. Ons moet dieper gaan in ons verstaan van wie God is. So ek het vir julle so 'n paar uittreksels gebring oor wat mense oor die Bybel skryf. Oor dit wat Jesus hier te sê het. Een skrywer sê, "The Holy Bible is a terrible book and maybe the worst." So, 'n aaklige boek en die slegste boek wat nog ooit geskryf is. Okay? So die wereld dit sien, the Bible is full of awful ideas, and the Bible contains moral concepts that are inapplicable to modern life, and some that are unacceptable. Met ander woorde, daar is sekere dinge wat in die Bybel geskryf is, wat nie toepaslik is in ons moderne konteks nie, en dieper as het ook nog skryf hierdie persoon, dat baie van die morele, ethiese standaarde wat die Bybel voorhou, is onaanvaarbaar. Want het is boos. Het is wreed. Hoor wat sê 'n ander skrywer? Hy sê, the Bible is full of violence, genocide, prejudice and injustice, often commanded by God, and it's been used by Christians to justify more violence and oppression. Hoor na die einde, Christians can't even agree on what it's saying, so who cares if it's true or not? Dit is my kardinaal belangrik, dat jy besef die waarde van die Heilige Skrif is dat ons bely, dit is die onfeilbare woord van God. Ons het dit nou gesing, nee. En die onfeilbaarheid van die Bybel beteken dat die Bybel uit ons oogpunt uit is presies soos wat God dit wou gehad het. Dit wat in die Bybel staan is presies wat God wou gehad het daar moet staan. En het mense gebruik in hulle feilbaarheid en in hulle beperkte kennis en in hulle gebrokenheid het hy sy wil aan hulle geopenbaar en deur hulle geopenbaar. Sodat ek en jy vandag hier kan sit en dit kan aanhoor. En soos ek vir julle gesê het, die Ou Testament sluit af met die woorde vloek, vervloek, nê, Maleagi 6. Die Nuwe Testament in Jesus se eerste openbare prediking begin met die woord gelukkig is julle, geseend is julle. Dis 'n wonderlike realiteit wat ons meegaan. En dit is juis hierdie persepsie van die samelewing oor die negativiteit van die Bybel wat ek graag in hierdie reeks wil uitdaag. Die Bybel is 'n baie komplekse samestelling van literêre werk, van gedigte, liedere, narratiewe. Dis nie net 'n eenvormige dokument nie. Die woord Bybel beteken letterlik biblioteek. Dis wat die woord beteken, dis 'n samestelling van werke. Meer as 40 auteurs het aan die Bybel geskryf en hulle almal het een wonderlike verhaal wat het vertel van Genesis tot Openbaring. En daarin sien ons God se hand. Dat ten spyte van die verskille, die diversiteit wat daar te vinde is in mense se agtergrond,
is daar een gouden draad wat deur die hele Bijbel gaan. Die Heere het die mens geskep, goed, edel, rein en heilig, en die mens het gesondig. En dan is die hele Oud Testament verhaal, die werk van God met zijn mensen, die pad wat God stap met zijn mensen. En hulle, tye wat hulle om verheerlik, tye wat hulle om lief het, tye wat hulle om koester, en dan tye wat hulle wegdwaal van hom af, afgoede aanbid, en hulle rug op hom draai, en dan is al gevolge, en dan stuur die Here sy profete, en hy stuur rigters, en hy stuur konings, om met hulle te gaan praat, en sê, bekeer julle, en dan bekeer hulle hulle, en so gaan die hele tendens maar aan en aan en aan. Tot en met die Nieuwe Testament, waar al vir jou van my gesê word, hier is een nieuwe toestand, wat vir jou beskikbaar is, een nieuwe wese, waaraan jy deel kan hê, een manier van leef, wat nie bepaal word, deur omstandighede nie. So ek wil graag het vir julle context gee. Binnen in hierdie Bybel, elke teks, elke verhaal is geanker binnen in een bepaalde context. Daar is een Bybelse context, een culturele context, en daar is ook een politieke context. En het is binnen in al drie van hierdie werelde, wat ek en jy die waarheid probeer soek. In al drie van hierdie contexte is waar ek en jy gaan krap om waarlik te kan uitmaak, wat is dit wat Jesus vir my en vir jou probeer sê. En die bergrede is nie vrygespreek hiervan nie. Wat Jesus spreek en vir mense leer is universeel, dit was waar toe, is waar vandag, maar vir my om die rijkdom van die theologie te gaan uithaal, moet ek dit gaan lees in sy context. In wat een wereld preek Jesus hierdie woorde? Vir wat type mense? So ek wil graag vir julle net een beetje achtergrond gee oor hierdie drie contexte, baie kort. Die Bybelse context leer vir my en vir jou dat die evangelie volgens Matteus vernoem is na Matteus wat belasting ingesamel het en die Here toe na hom toe gekom en hom geroep en gesê, Matteus volg my. Ons lees ook van Matteus in Lukas 5 vers 27 en 28 waar hy die naam het Levi en wat geroep word om Jesus te volg. En hy doen dit dan, hy los alles en hy stap een pad achter Jesus aan. Akademici plaas die skrywe van hierdie evangelie rondom 70 na Christus. Nou die rede kom ek hierdie vir julle deel, is omdat daar tendens is in die wereld van hierdie type skrywers wat sê, dat die evangelies is eers honderde jare geskryf na Jesus' dood. Dat honderde jare verby gegaan en toe eers is die evangelies neergepen. So hoe kan die evangelies betrouwbaar wees? Want die kerk het deur die eeuwe nog altyd gesê, hierdie vier evangelies is ooggetuie weergawes van wat Jesus geleer het, en wat Jesus gedoen het, en wat hy gepreek het. So as het 200 jaar later eers geskryf is, dan is het nie een ooggetuie weergawe nie. Dit is een story wat oorgedra is deur die eeuwe. Maar akademici stryd daarteen om te sê, hierdie evangelie is so vroeg as 70 na Christus geskryf. Dit is net so voor die verwoesting van die tempel in Jerusalem. Daar was selfs ander teoloog wat argumenteer dat hierdie evangelie so vroeg dateer as 50 voor Christus, ag na Christus. So, deur die eeuwe die kerk geglo, dat toe die ooggetuies besig was om vervolg te word, en dat hulle besig is om te sterf, was hulle bang dat die boodskap van die evangelie verlore sal gaan. En dis ook om hulle toe begin neerpen het, sodat ek en jy vandag, 2000 jaar later, een ooggetuie weergawe het van alles wat Jesus gedoen het en gepreek het. Dit is kostbaar. Dit is die Bybelse context. Kulturele context. Die evangelie is hoofsaaklik gemik op gelowiges vanuit die Jodendom. En dit word duidelik bijvoorbeeld in die geslagsregister wat Matteus gebruik. En hierdie is interessant, nee? As jy die geslagsregister wat Matteus vir jou voorhou vergelyk met wat Lukas vir jou voorhou, trek Matteus se net terug tot by Abraham. En Lukas se trek terug tot by Adam. En hulle altyd het verskillende motive. Matteus wil vir my en vir jou kom sê, dat Jesus Christus is die Messias, die beloofde koning van Israel, wat verlossing gaan bring vir die Jode. En hy wil vir hulle wys uit die Oud Testament uit, uit die profesieë uit, is al hierdie dinge op Christus van toepassing. Maar Lukas aan die ander kant, vaar terug na Adam toe, want hy wil beklemtoon, dat Jesus is die verlosser van die hele mensdom. Nie net die Jode nie. Alhoewel hy die beloofde Messias is, is hy ook die Here van allemaal. In hierdie kulturele context is die Jode ook bekend as een streng godsdienstige volk. En Jesus se eerste woorde van die bergrede is juist gemik om hulle verstaan van godsdienst af te breek. In die Joodse context was verlossing weer eens een formule, dat as ek doen wat die Here wil, as ek die 10 gebooie nakom tot op die letter, dan is al vir my verlossing, dan is al vir my vryspraak. En Jesus se eerste woorde is,
geseend is hulle wat arm is van gees. So hy gaan loodreg in strijd met wat die leiers van die tyd vir die volk geleer het. Om te sê, deur jou gehoorsaamheid, en ons sien dit self in ons eie context, broer en sister, wanneer mense hulle vertroue plaas in werke, dan is die uiteinde baie keer hoogmoed. Hierdie, eindelijk is om te sê, ek is vol van die gees, nee, nie arm van die gees, nee, ek dink baie oor myself, ek dink baie oor hoe perfect ek is, en hoe beter ek is as my medemens. En is juist wat in die kultuur so prominent is, is ook om Jesus so hard praat met die fariseers, as hy hulle slange noem, as hy hulle witgepleisterde grafte noem, want hy sê, geseend is jy, as jy arm is van gees, weet hoe afhankelijk jy van God is, in termen van jou verlossing. Politiese context, en hier is baie belangrijk, ek wil net een ding hieroor sê, die politieke landskap van die tyd waarin Jesus opgetree het, het die Jode gebuk gegaan onder die Romeine. Die Romeinse Rijk het versprei en was ook teenwoordig in Israel. En wat Israel verwag, is een koning wat hulle onder die bedrukking gaan verlos. Wat hulle gaan vry maak, om weer politisch op hulle eie te kan staan. Hulle verwag een koning wat militair oorwinning gaan bring. En dit is nie wat Jesus preek nie. Nou kom staan Jesus voor hulle, en nou preek hy arm van gees, hy preek afhankelijkheid van God, hy preek, jy moet vrede maak, jy moet jou vijanden lief hee, dis nie wat hulle wil hoor nie, want binnen in hulle politieke context, soek hulle een Messias wat vir hulle gaan bevryding gee, en Jesus bring bevryding, maar nie in een politieke sin nie, hy bring bevryding in een geestelike sin, en ons gaan nou dieper daar in delf, so dis binnen in hierdie drie contexte, wat Jesus sy boodskap bring, en hy dan begin met die woorde, geseend is jy wat arm is van gees, en geseend is jy wat treur. Ek wil net vir julle wys, soos ons afgesluit het verlede Sondag, toe ons seën gedefinieer het, sê Petrus vir ons in 2 Petrus 1 vers 3 en 4, sy goddelike krag het ons alles geskenk wat ons nodig het om te lewe, en om hom te dien. Dit kom deurdat ons hom ken wat ons geroep het, deur sy heerlikheid en mag. Deur dit te doen, het hy ons die kostbaarste en allerhoogste gawes geskenk wat hy beloof het, daardoor kan julle die verderf ontvlug, wat deur begeerlikheid in die wereld werkzaam is. En hoor hoe sluit Petrus het af, en julle kan deel kry aan die goddelike natuur. Die rede hoekom ek hierdie vir u sê vanmôre, is omdat ek wil hê ons moet asseblief verstaan, dat die geluk waarvan Jesus hier praat, is 'n type geluk wat eie is aan God se eie wese. Dit is deel van God se natuur. En ons gaan nou, ek het so'n themaakie hier, so wat ek geskryf het, dis so'n bietjie Grieks. Die Griekse woord vir seën of geluk is makarios. En as jy dit gaan vergelyk met wat ouens in daai context geskryf het, dan skryf hulle in hulle gedigte en hulle filosofiese boeke, dat Zeus bijvoorbeeld en van die ander Griekse gode, het hierdie type geseendheid binnen in hulle self. Jy moet daar gaan dink. Dit is 'n geseendheid wat deel is van hulle wese. En daarom is dit nie afhankelijk van omstandighede nie. Niks kan dit verander nie. En dis wat God vir my en vir jou beloof. Is 'n type geseendheid wat nooit van jou weggevat kan word nie. Is 'n type geluk wat nie afhankelijk is en beïnvloed word deur jou omstandighede nie. So hoor vanmôre, die bergrede bied vir jou niks meer en niks minder as 'n verhouding met die Here Jesus Christus nie. En deur geloof in die Here Jesus Christus het jy toegang tot die goddelike natuur. Want kom, ek maak dit vir jou nog meer prakties. Ons glo met die uitstorting van die Heilige Gees, leef die Heilige Gees in ons. Nou, want God is deel van my wese. Dis wat het beteken om te sê, ek is in Christus, en Christus is in my. Is hierdie uitbeelding van 'n goddelike karakter, wat ek en jy deel aan het. So kom ons staan 'n bietjie stil by geluk, soos wat ons dit verstaan. Ek wil hê ons moet vanmôre eerlik vir mekaar sê, ons moet worstel met die feit, dat wanneer Jesus hierdie seëninge en saligsprekinge oor mense uitspreek, dit so 'n bietjie voorkom as dubbelsinnig of 'n paradoks. Want hy sê, gelukkig is jy as jy treur, spanning. Gelukkig is jy as jy arm is van gees, spanning. Gelukkig is die vredemakers. Gelukkig is die wat 'n rein hart het, want hulle sal God sien. So dit klink asof Jesus ons oplei en inlei om te sê dat daar 'n skakel is tussen lyding en ware geluk.
dat wanneer ons lijden deurmaak, wanneer ons geconfronteerd wordt met trauma en dat type dingen in ons eigen leven, dan wanneer die goede tijden komen, wanneer daar geluk is, dan waardeer ik dit zoveel meer. Is dit niet waar nie? So, er is altijd een skakel en spanning tussen die twee realiteiten: een realiteit van lijden en een realiteit van zien. So geluk soos wat Jesus dit hier vir ons voorhou, is nie gelijkstaande, en dit wil ek graag julle moet hoor, aan die manier wat die wereld dit vir my en vir jou sou voorhou nie. As ons denk aan sociale media, en so hoe sociale media mense uitbeeld wat suksesvol is, of gelukkig is, dan het hulle rijkdom. Hulle het aansien, status, hulle het mense wat hulle lief het, in die sin daarvan dat hulle ook kan kies en keer tussen verhoudings, mense met wie hulle verhoudings wil hê. So, baie keer is een suksesvolle man, een man wat kan kies en keer tussen vrouwens, nee? En andersom. So, ek wil eindelijk hele moet hoor, dat daar spanning is, en ware geluk en leiding word altijd aan mekaar verbind. En John MacArthur skryf my een baie mooie aanhaling, wat ek vanmorgen met julle wil deel. Hy sê, Jesus comes into the world to announce that the tree of happiness doesn't grow in the cursed earth. I have to tell you, folks, that the tree of happiness doesn't grow in the cursed earth, but so many seek to find it there. En dan sê, dink aan Salomo. So ek het vele op die afkondigingsblaadjie ook gesê, dat jy bietjie daar kan gaan dink in die week wat kom, en in julle kleine groepe, dat die realiteit is, baie van ons soek geluk in aardse besittings. Baie van ons soek geluk in dit wat ons kan opgaar. En die realiteit is, jy gaan het nooit daar vind nie. Want wat sê Salomo, oor al sy rijkdom, al sy weelde, al sy vrouwe wat hy gehad het, volgens die wereldse standaard is dit die ou wat jy so voorop plaas om te sê, hierdie ou is waarlik suksesvol, hierdie ou het waarlik seën in sy leven. En dan wat skryf hy in Prediker oor sy rijkdom? Hy sê, dit is alles een gejaag na wind, en dit alles kom tot niks. Het is alles een gejaag na wind, en dit kom tot niks. Want daar is nie vir my en vir jou geluk te vinden in wereldse dinge nie. Een van my mentors, oom Harry, het altijd vir my gesê, as ons so gesels oor besigheid en geld en al die type goed, het hy vir my een segging gegee wat ek graag vanmorgen met elkeen van julle wil deel. En dit is dat hy gesê het, rijkdom koop nie geluk nie, dit is so, maar het koop wel gerief. En ek denk, dit is een interessante realiteit wat ons moet erken, want is hoekom mense dit toch najaag en nastreef om dit te kan bekom, want dit is gerieflik om geld te hê. En dit is gerieflik om sekere dinge te kan koop, want ons altijd so gesegde wat mense gesê het, ek huil eerder achter die stuurwiel van een Ferrari, as achter die stuurwiel van een Uno, nee? Of achter op een fiets. En het is baie keer as ons vir mense, as ons begin gesels oor rijkdom, dan trek mense dadelijk terug. So ek wil nie, hulle moet vanmorgen terugtrek, om te hoor dat om geld te hê is sonde of verkeerd in op zichzelf nie. Sê wat die Bijbel leer nie. Jy kan het geniet. Maar hoe ons dit bestuur en hoe ons dit najaag, moet op een bepaalde manier ingekleer word. Dat is een groot onderscheid om te tref. Want die realiteit van die saak is, en hierdie met julle asseblief neerskryf, jy kan nie een geestelike nood wat jy het, vul met een aardse besitting nie. Net soos wat jy nie een fysische nood wat jy het, kan vul met een geestelike ding nie. Bijvoorbeeld, jy kan nie inkom by die kerk as jy honger is en verwag dat ek een preek vir jou gaan gee oor genade en dat dit jou fysische nood gaan wegvat nie, want dis nie waarna jy op soek is nie. Net soos wat as jou hart hinker na ware geluk en hinker na bevrijding en hinker na versoening met God, gaan fysische dinge, maak jy saak hoe baie dit ook is nie, nooit vir jou vervulling gee nie. En daarom sê John MacArthur, ons moet versigtig wees om te denk dat die boom van geluk groei hier op hierdie aarde. Want jy stel jouself op vir teleurstelling, heeltyd. Ek wil vir julle een teks gee, waarmee ons die prediking vanmorgen afsluit. Prediker 5 vers 9 en 12. Wees Salomo aan die woord. En dan sê hy, die mens vir wie geld alles is, het nooit genoeg geld nie. En die mens vir wie rijkdom alles is, kry nooit genoeg in nie. Ook hier kom dit tot niks. Julle hoor? Die mens vir wie geld alles is, en die mens vir wie rijkdom alles is, kry nooit genoeg nie.
Hoeveel keer was je al in een gesprek geweest met iemand over het soort type thema en dan was die vraag altijd gevraagd: wanneer is genoeg? Genoeg. Salomo leer van mij en van jou nooit. Het is nooit genoeg nie. Je gaat nooit op het punt komen als dit is wat je najaagt, waar je gaan vrede hebben met wat je het niet. Je gaat heel tijd meer zoeken, heel tijd meer najaagt. En hoor wat sê, is die gevolg daarvan? Hij zei: als die goede dingen van die leven baie word, dan worden die eters ook baie. Al wat die eienaar daaraan het, is om dit te aanskou. En dan sluit dit af in vers 11 en 12, om te sê, die slaaf van die arbeider is soet, of hy min eet of baie, maar die oorvloed van die rijke laat hom onrustig slaap. En dan hoor nou, ek het in hierdie wereld een bitter swaar ding gesien, dat een man rijkdom opgaar, en dat dit vir hom elende bring. Ja. Gemeente, hierdie is so een diep stelling. Dit is so een diep waarheid wat hier ingebed is, wat ek graag wil hê, ek en jy moet oor gaan denken in die week wat kom. Want dit is baie waar, en ek het dit ook al self in my eie leven gesien. Want wat gee mense partij keer op vir rijkdom? Wat is mense bereid om op te offer vir rijkdom? Jordan Peterson, wat ek so rukkie terug met julle gedeel het, as een kliniese sielkundige, het een keer een praatjie gehad waar hy die story vertel het van dames wat hy mee gewerk het in sy kliniese praktijk. En dan sit dames wat op school boe 90 gekry het vir alles. Toe gaan hulle universiteit toe, toe koem hulle al hulle vakke. En dan gaan hulle in een rechtspraktijk in bijvoorbeeld, en Tannie Marieke nou nie op Tannie Gemikkie, maar hulle gaan in een rechtspraktijk in bijvoorbeeld, en binnen in hulle rechtspraktijk, binnen in een paar jaar word hulle gekies as een partner, hulle word een vernoot binnen in die groot firmas. En dan kom hulle achter, wat wacht vir my achter dit? Is dat ek vir altyd gaan moet bly werk. Tussen 72 tot ek denk het was 90 ure per week, is wat vir my wacht. En dan sê meeste vrouwens, nee dankie. Maar die vraag is nie, hoekom is al soveel mans wat CEO's en sekere type goed is van wereld, of groot internationale maatskappy en so aan. Die vraag is, hoekom is enige iemand bereid om soveel op te offer vir dit? Want al wat jy doen, van dat jy opstaan totdat jy gaan slaap is werk, want jy slaap onrustig oor die rijkdom wat jy vir jouself ingaar. Dit is een Bybelse beginsel. En ek probeer dit nie eenvoudig maak, jy moet my nie verkeerd verstaan nie, want ons het geld nodig om die aarde aan die gang te hou, is een realiteit. Maar hoe ons als kerk met geld en dinge omgaan rondom ons, is vir God belangrik. Is vir God belangrik. So ek sluit af, deur vers 12 te beklemtoon. Ek het in hierdie wereld een bitter swaar ding gesien, dat een man rijkdom opgaar, en dat dit vir my ellende bring. Die eerste saligsprekinge vanmorgen sê vir my en vir jou, dat ek en jy geseend is, waarlik gelukkig is, wanneer ons besef hoe afhankelijk ons van God is, en dat ons geseend is en waarlik gelukkig is, wanneer ons treur voor die Here. Maar dit is my interessant, en hier is nou die inleiding wat ek vir julle wil gee vir volgende sondag ook, dat die saligsprekinge in geheel is een uitbeelding van een gelovige se lewe. Dit is eintlik een samenstelling van die groei wat deur 'n gelovige gaan in hulle lewe. En elke saligspreking groei op die een wat voor hom gekom het. So kom ek, pak het vir julle uit. Ons christelike lewenswandel, sê die Heidelbergse Katekismus vir ons, begin by ons besef van hoe groot ons sonde en ons ellende is. Een definisie van wat het beteken om arm van gees te wees. Een christelike lewenswandel begin by ons wat besef, ons is afgesny van God. Ons het nie deel aan die beloftes van die Here nie, want ons is sonder mense. En dan lei dit daartoe dat ons treur voor die Here. Ons vra om vergifnis voor die Here. En dan kry ons toegang tot die evangelie en die wonderlike werk wat Jesus vir my en vir jou gedoen het. En dit lei dan toe op jou einde, tot ons harte wat sag word. Jesus in die Bybel leer vir my dat hy maak my hart van klip, my hart van vlees, wat klop vir my medemens. So, my hart word sag, en dan groei dit verder, waar dit van sagmoedigheid gaan, na ons wat ongeregtigheid in ons wereld aanskou, en ons kan het nie verdier nie. Daarom honger en dors ons na geregtigheid. En dan sê die Here, dit sal so wees. En as gevolg daarvan is ons ook barmhartig, ons het oop hande wat ons skenk vir mense. Dit lei daartoe dat ons 'n reine hart ontwikkel en ons sien die Here werk in ons gemeenskappe, in ons lewens. En op die einde is die realiteit daar dat hoe meer en meer ek hierdie type mens word wat Christus wil graag hê ek moet wees, is die realiteit dat die wêreld my gaan haat, want het is toch vir my voorspel in sy skrif. Dat moet nie verbaas wees as die wêreld julle haat nie, want hulle het my eerste gehaat. En ons hele doel voor oë is om meer en meer soos Jesus te lyk en te klink en te dien en lief te hê. En hoe meer ons dit doen, hoe meer gaan daar teenstand kom, sê die woord van God.
En dan sê hy, geseend is julle wat namens my, terwille van my, valslik beskuldig word en vervolg word. En dan sê hy weer, soos hy in die begin gesê het, want julle sal die koninkryk van die hemel kry.